Dank je, de kinders. Hulle het ons klaar gehelp om mooi te sing, so nou kan hulle maar gaan. Ek het verlede Sondag in Leidenburg gemeente gepreek, en hulle kinders het ook so'n stukkie wat hulle saam is, dan gaan hulle uit, maar daai kinders, ek het hulle so jammer gekry, mense die kinders het duideliker gesien, hier sê so baie van julle, hulle raak verberg achter julle, hulle lyk letterlik soos 'n lam wat ter slagting gelei is, daar het ek dit nou verstaan, toe het ek myself gesien, hulle sang hier teen hulle ma, hulle sit maar net, in die oomblik ek sê hulle kan gaan, skielik sien, daar kry hulle lewe, en daar is, ek dacht hulle is maar so papperig, sê ek nee, is net my aanbieding wat 'n bietjie papperig is vir hulle, het was nogal, het was nie lekker om dit te sien nie, het is so bevoorreg met ons kinders, en so bevoorreg met die mense wat soveel moeite doen, Dit is ons laaste Sondag van hierdie reeks. Ons het na Efesiërs gekyk en na Efesiërs 6 vanoggend. In ons omgeegroepe kyk hulle na die bekende deel van Efesiërs 6 en dis natuurlik die wapenrusting hier van vers 10 af. Die kragtige stuk oor die wapenrusting en dit gaan die omgeegroepe lekker deurtrap. Ons kyk na die eerste stuk vanoggend, Efesiërs 6 na die eerste 9 verse. En dit gaan spesifiek oor verhoudings en werkers, die verhouding tussen arbeiders en base. So vanoggend is ons tema, werk as my diens aan die Here. Ons dink my diens gebeur in die oggend in my stilte tyd, dan dien ek die Here en ek en hy klaar het 'n paar dinge oor die werk uit, maar die Here sê, nou as die stilte tyd verby is, nee, wag, jy spring vir niet so opgewonde op, die werk begin nou. Nou begin jou diens aan my. Hoe lyk my werk as dit 'n diens aan die Here is? Kom ons lees Efesiërs 6 van vers 1 af. Kinders, wees as gelowiges aan julle ouers gehoorsaam, want dit is wat die wet van God vereis. Eer jou vader en jou moeder is 'n baie belangrike gebod en daar is nog 'n belofte by, sodat dit met jou goed mag gaan en jy lank mag lewe op die aarde. En vaders, moenie julle kinders so behandel dat hulle opstandig word nie, maar maak hulle groot met tug en vermaning soos die Here dit wil. Slawe, wees gehoorsaam aan julle eienaars hier op aarde en doen dit met eerbied en ontzag, maar terselfdertyd met 'n opregte hart, asof dit vir Christus is. Moenie net werk om deur julle eienaars raak gesien te word en so in mense se guns te kom nie. Werk soos slawe van Christus wat van harte die wil van God doen. Al is julle slawe, doen julle werk met lus, soos vir die Here en nie vir mense nie. Julle weet tog dat die Here elkeen sal beloon as hy iets goeds gedoen het, of hy nou slaaf is of vry. En eienaars, behandel julle slawe met dieselfde gesindheid. Hou op om hulle te dreig. Dink daaraan dat die Here in die hemel hulle Here en ook julle Here is. En hy trek niemand voor nie. Tot sover. Kinders, vaders, die moeders seker besig om kos te maak, hulle is 'n bietjie afgekry vandag, hulle kan bly wees, want hy het 'n sms in vir hulle, alhoewel hy het seker niks om te sê teen die moeders, en dus kom hy vir hulle sê, julle kan maar gaan, ek raas net met hierdie slawe, en ek skeer gek, die moeders is deel van die huishoudings, slawe, ten opsigte van julle eienaars, eienaars, wat julle met julle slawe moet doen. Werk is nie 'n jammer deel van die lewe nie, asof die gelukkige mense nie hoef te werk nie, dit so daarom lekker wees, as ek van kleins af hoor, weet jy, sit maar net die, ons het genoeg om vir jou te sorg, doe net wat jy lus het om te doen, en sien jou weer. Dit voel vir ons of dit lekker moes wees, want dit wat met werk gepaard gaan, is nie lekker nie. Elke keer as die lekker net begin, dan moet ek iets met werk doen.
Nou, ek is dalk een verkeerde een om te praat, omdat ek regtig rondom leer een baie, baie, baie negatieve ervaring het. Leer was vir my traumaties. Maar dis nie, het ek nie een lewe gehad het voor leer nie. Ek het gelewe, ek het gespeel, en nie droog gemaakt nie, ek het goeie goed gedoen. Buiten gehardklop, geklim, gebouw, karretjies gespeel, al die goed gedoen. En nie as ek lekker in die gang is, kom daar een paar goed oor my pad. En die een is die kerk. Sê my pa, kom eers. Ons gaan eers dienst luister, dan ben je oor die radio nog aan in Noordkaap, in die, amper sê ek in die Gopse van die Noordkaap, maar dat is te plat, daar is nie Gopse nie, is net sand. Nou gaan ons radio luister, dan sit jy nou die radio dienst en luister, jou karretjies, maar jy mag nie so karretjies op die stoel sit nie, hulle mag eers nie, vertrek en kom jy, hulle bly buitenkant. Daar is niks wat ek kan doen nie. Jy kan nie iets eet terwyl jy godsdienst doen nie, jy moet net sit en jy verstaan niks nie. En die dominee spreek vir 500 ure aan mekaar elke keer. As hulle bid, hou hulle aan en aan en aan met bid. Dit was vir my traumaties. So dis die een. Die ander ene is, nee, as ek lekker aan die gang is en lekker nie speel, sê nee, pauze is voorbij, terug klas toe. Die pauze het nou net begin, hy was 4 secondes lang gewees. Nou gaan ons klas toe vir die volgende 400 uur. Dis elke keer hoe het vir my gevoel het. Of nee, as ek in die middag by die huis kom en ek het 1 sekond gewaag, om na ek geëet het, net 1 sekond iets lekkers gedoen, sê my ma, huiswerk. Ek was 1 jaar in my leven nie in een koshuis gewees, en van die koshuis praat ek nie eens hoe dit daar moes wees nie. So saam met leer, en leer het ek verstaan, hierdie is nodig vir jou werk een dag, want as jy hierdie goed doen, gaan die leven later, dit is nou zwaar, maar dan gaan dit later baie makkelijk wees. Jy gaan goed vorder, en jy gaan goeie werk kry en alles, en ek het nie geweet wat hierdie later ding is nie, want my pa het vir my gelijk, hy was maar boer gewees nie, vir my gelijk wat vir hom moeite is nie, so ek weet nie wat sy verskrikkelike beloning ek gaan kry nie, en ek klomp goed kan ek reeds doen wat my pa kan doen, ek kon kar bestuur van ek my verstand het, so ek weet nie wat moet ek nog gaan leer nie, en hoeveel moet die mens my weet van tematies verbou en so aan, maar ek het hulle vertrou, hulle het my, ek het iets nie geweet nie, ek het net geweet, as jy hierdie ding nie doen nie, is jy verskrikkelike groot moeilikheid. So van kleins af word mens groot met leer. Leer is nodig so dat jy eendag een beroep kan hê en dit is verskrikkelijk belangrik. En al hierdie goed was negatieve goed gewees. School was zwaar, school was nie lekker, nie is nie lekker gewees om te leer vir die toets nie, ek was gek oor lees, ek het boeken verslind, maar die oomblik sê vir my sê, jy skryf een toets oor hierdie boek, en die boek skielik vir my toegegaan en het is so zwaar as een klip geword. Saam met werk en leer, werk is zwaar, ja, my pa moet help, dan wil ek nou al bykie opgehou het, ek het nou genoeg geploeg vir die dag, en sê vir my, nee, as nog so 2 ure oor, ga nog, jy wou moes trekker gereid vir ochend, ons gaan trekker rij vandag, dan is het nie meer lekker nie, ek wil opgehou het, dan moet ek nog aanhou. So werk word makkelijk vir mense ook so, en daarom kies mense beteken beroep, al het hulle hoe ideale, vir een beroep wat vir hulle lekker gaan wees, en uitdaging gaan wees, word een beroep makkelijke ding, waar mense ontnuchter word, en sê, maar hierdie is toe nie so lekker nie, hier is een klomp verskrikkelike papierwerk. Ek het nou die dag met iemand gepraat, wat as een prokureur bekwam is, sy is klaas, het al haar goed gedoen, al haar artikels als gedoen. Toe sê sy, maar hier is nie wat sy wil wees nie. Sy wil nie in een aktekantoor sit, die hele tyd in papieren met papierwerk, sy het nie gedink, dis wat het gaan wees nie. Sy wou dit nie gedoen het nie. Toe begin sy voor met onderwijs, begin sy as onderwijser. Nou, jy hand in lig wees, hoek nie van die eerste dag af dit al gedoen nie. Ons word baie keer ontnuchter oor wat die werk behels. Seker goed dat ons moet doen, en ons sien op om die goed te doen. En dit is een baie groot deel van ons leven. Dit is nou afgesien van, dit is nou my leemtes as ek moet gaan werk. Nou kom ons nog by die probleme by die werk. Die baas vir wie ek werk, het jy hierdie ou al ontmoet, hy het soveel nikke, en ek dink hy pik op my. Ek is onseker van my toekomst. My baas, weet jy saam met wie ek moet werk? Dit is mense wat, hulle is vir my afhanklik, maar ek kan nie my werk gedoen, ek moet die hele tyd vir hulle wees wat om te doen. So, daar is heel tyd uitdagings en frustraties in my werk, en die uitdagings en frustraties, dit neem al die lekker weg. Dit is lekker ook, maar ek is so bewus van die goed, die deadlines en goed waarop ek nie uitkom nie, dat die lekker van werk weggaan. En dit is so, werk is nie lekker nie, die Bybel sê vir ons reeds in Genesis 1, dat werk as deel gekom het, as deel van die sondeval gekom het, het werk gekom. Die mens moes, hy was nie tuin gewees, hy kon kies wat hy wil doen, dis nie dat ons op een hoop gaan sit en doodgaan nie, as ek nou kan kies wat ek met my dag wil doen, gaan ek een klomp nuttige goed doen.
maar mijn werk dwing my om zeker goed te doen wat ik niet noodwendig vandaag wil doen nie. En in die tuin van Eden kon die mense doen wat hulle wou doen. En die dingen wat hulle wou doen was goeie goed. Hulle wou tyd met God spandeer. Hulle wou sy skepping geniet. Jena, as ek dan kan kies wat ek morgen wil lees, ek het boeken wat ek gaan verslind oor die heelal. Ek sal onmiddellik oor die sterre weer lees. Ek sal onmiddellik oor die wetenskap lees. Oor blomme. Ek sal graag weer bietjie diep oor mieren wil lees. Dis die goed wat ek wil weet. Maar ek kan het nie morgen doen nie. Ek het ander goed wat eers moet gebeur. Daar is een lysie van goed wat ek moet deurwerk. So in die paradijs was het so. Hulle kon kies wat hulle wou doen. Dit het by hulle persoonlikheid en hulle tyd gepas. Weens die sondeval het God gesê, wel nou het julle een dom ding gedoen. Want nou gaan julle moet werk, maar die lekker van werk gaan nou ophou. Nou gaan werk vir jou swaar word. Werk gaan vir jou moeite word. Dit was die straf geweest. Nie dat hulle moet werk nie, hulle kon in die, saam met God kan jy ook werk doen, nuttige goed doen. Maar die lekker van werk het weggegaan. En die lekker van werk is weens mense se sonde van hulle af weg. Die lekker van werk kan alleen terugkom deur mense se verhouding met God. Ons kan tot ons blou is planne maak hoe werk lekker kan wees. En daar is lyste van goed wat ek kan doen om my werk so aangenaam moontlik te maak. Maar die rigting wat Efesiërs 6 kies, is nie dat hy vir ons sê, weet jy wat, kom ons maak het planne om ons werk so lekker moontlik te maak nie. Efesiërs sê nee, vergeet eers van die werk, los die werk heeltemal uit. Kom ons gaan ons verhouding met God toe. Nou begin hy in die eerste plek, begin hy met kinders. Kinders, wees as gelowiges aan julle ouers gehoorsaam. Daai gelowiges kan ons nie uithaal nie. Dis nie op bevel per se wees aan jou ouers gehoorsaam nie. Ons weet dat ouers dom dinge doen. Ek weet, want ek is ook 'n ouer. Ek het baie foute gemaak. En ek wonder as ek nie die Here geken het nie, wat my arme kinders dan sou moes beleef. Dis erg genoeg terwyl ek die Here ken. So ek volg dis nie my ouer omdat hy so slim is nie, omdat hy alles weet nie. Jene, dis my hartseer, my pastoraat, om die verhale te hoor van bevoeterde paas. Die pa was net nikkerig en bekleierig. Hy was die hele tyd was hulle bang vir die pa gewees. Hy was een baie suksesvol ou gewees, een goeie besigheidsman, al die goed. Maar daar was nie nabyheid gewees nie. Dit was een kliniese, was amper soos een reptiel. Party is het regtig baie erg. Een harde pa, wat jou pak gegee het vir niks nie. Pa wat jou makkelijk verwyd het, 'n pa wat tyd keer afwezig was, 'n ma wat sy nikke hulle ook al maar gehad het, die goed is volop in ons leven. Ouers is nie van self goeie mense nie, ouers kom ook met al die beperkings en bagasie uit hulle eie verlede. So dit is nie automatisch dat 'n kind aan sy ouer gehoorsaam moet wees en dat dit vir hom gaan goed wees nie. Ek leer goed van hulle, maar ek leer die slegte goed ook van hulle. So dit is nie kinders wees aan julle ouers gehoorsaam punt nie. Wees as gelowiges aan julle ouers gehoorsaam. Wat beteken daar is 'n eerste loyaliteit in my lewe en dit is my loyaliteit teenoor die Here. Sien, die Here leer my hoe om te werk met mense wat nie mooi werk met my nie. En die manier hoe hy dit doen is dat hy altyd mooi werk met my. Die Here werk altyd met die grootste respek met my. En as ek tyd spandeer en verstaan hoe hy met my werk, dan kan ek teruggaan na my ouers toe en hulle foute en hulle goeie goed. En kan ek met nuwe oë daarna kyk, en kan ek my waarde vind, nie in my ouers se komplimente nie, in sy beloftes van jy gaan 'n fiets kry as hierdie vak slaag nie, dis nie goed vir my as hy dit doen nie, maar ek vind my sekerheid in my verhouding met die Here, waar daar nou strings attached is, ek word nie beloon vir goeie goed, en sleg gesê vir slegte goed nie, uit die verhouding uit, kom daar goed, maar ek kry meer as wat ek verdien, wees as gelowiges aan jou ouers gehoorsaam. So dan beteken dat ek my ouers se goeie goed in perspektief sien en ook hulle foute. Dan beteken dat ek nie maar 'n slagoffer is van my ouers nie, maar partykeer die initiatief neem en na my ouers toe gaan en sê, mama, ma, pa, ons moet hierdie ding weer praat. Ek is om 8 jaar oud, nee, dit is nog baie klein, maar hierdie iets is iewers hier nie reg nie. So kan ons nie mekaar werk nie. Nou, dit is nou vreselik idealisties, maar dit is technisch wat kon gebeur. As die Here dus vir my so werklik is, dat my ouers alleen instrumente in sy hand is, en hulle nie 'n krag op sigself word nie. Wees aan julle ouers gehoorsaam as gelowiges. Die wet vereis dit, God sê dit vir jou, jy moet aan hom gehoorsaam wees. Ook gehoorsaam aan die ouer wat dit nie verdien nie. Ook aan daai bombastiese ouer moet jy ook gehoorsaam wees, maar die Here leer my hoe ek dit doen.
Dat ik het moet doen, moet ik doen. Maar hoe ik dit doen, is een andere story. Eer jou vader en moeder is een baie belangrike gebod, as 'n belofte ook bij, dan sal het met jou goed gaan. Nou, hierdie gebod en die 10 gebooie gaan eindelijk oor respect vir gesag. As 'n kind nou vir homself 'n lekker lat vir die toekoms opluk, moet hy nie respect hê vir gesag nie. Moet hy sy ma teepraat, as hy vir hom sê, doen iets, vir hy sê, nee, ek is nie nou lus nie. Hy verstaan nie wat 'n dom ding doen hy nie. Nie dat hy sy ma net teen hom het nie, hy die Here teen hom, hy die lewe teen hom. Dit weet ons vandag, hoeveel van ons huil vandag, oor ons sien hoeveel respect vir gesag weg is. As ons nie skole kom, dis vir my hartseer om die kinders, die onderwijsers in skole vandag te sien, en te sê waarmee kinders wegkom, wat kinders vir hulle sê, en wat hulle kan doen. Dis sleg vir die kinderse toekoms. As jy nie respect vir gesag het, gaan jy 'n moeilike toekoms hê, want dit gaan beteken dat jy nie graag by iemand leer nie. Niemand kan jou iets leer nie. Jy sal luister waar het jou baat, maar dan los jy het uit en sê nie, ek stel nie daarin belang nie, ek sal hierdie richting gaan. Respect vir gesag beteken, hou aan praat met my. Ja, ja, ek weet, ek doen hierdie dinge beter as jy. My kinders kan lankal rekenaars beter goed doen as ek toe hulle nog jonk was. Maar beteken nie, ek verloor my invloed op hulle lewe nie. Nog steeds respekteer hy my. Nog steeds het hy vir my, nog steeds werk hy mooi met my. Nog steeds praat hy nie terug as ek praat nie. Daar is sekere basisse reëls wat met respek gepaard gaan. So as jy respek het vir gesag, as jy respek het vir jou ouers, sê die Here, is daar vir jou baie goeie toekoms, en daar is logika in. Dit beteken dus dat ek my oog gaan oophou vir die geleenthede wat na my toe kom. Ek gaan nie te slim wees en sê nie, ek gaan hierdie nie, ek sal self, ek sal hierdie rigting gaan, ek sal my geld so gebruik, moenie jy my vertel wat om te doen nie. Respek is 'n verskriklik belangrike ding vir Christene. Vaders, moenie julle kinders so behandel dat hulle, nou hier is 'n moeilike een, opstandig word nie. Nou praat hy eers met die kinders gepraat, nou praat hy met die ouers. Maak hulle groot met tug en vermaning, maar hoor weer hierdie woorde, soos die Here dit wil. Ons stop het, ons sê met tug en vermaning, ek het hom gevoeter die klein blikskortel, daar stop ons. Nee, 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 soos die Here dit wil hê, soos die Here dit wil hê, is dit wat die Here wil hê, dat jy totaal jou meer verloor het, op hom geskree het, voor ander mense geskree het, dat jy hom helemaal te erg geslaan het, en dat jy na die tyd hom verneder het, soos die Here dit wil. Ek is op sensitieve grond hier, en ek kan nou al begin praat, ek word nou al oud. en dis vir my hartseer as mense sê, ek is waar ek is, want my pa het my gevoeter. Wel, ek kan nie vandag sê, my pa het nooit aan my geslaan nie, nooit nie. Het ek het verdien? Oh, baie beslis. Is ek gevoeter? Ek is baie gevoeter. Ek is my hele lewe behalwe 1 jaar in 'n koshuis. En op tye was ek vir 6 maande van die jaar in die koshuis. Ek is net 2 keer 'n jaar huis toe. My ouers het in die noorde van Namibia gebleek. Ek was op Gorbersdal op skool gewees. In die koshuis voeter hulle vir jou. Daai tyd was daar nie reëls gewees nie. Die onderwysers het gespog oor hoe hulle die kinders slaan. Vir niks. Vir niks is jy gevoeter. In ons koshuis het hulle selfs op 'n stadium toe ek staan 7 was, die staan 9 prefekte het, as jou kamer nie na hulle sin mooi skoon genoeg is, mag hulle jou met 'n rotang slaan. Hulle het dit gedoen. En dit het nie beteken jou kamers te mekaar nie. Hulle het hulle vinger op die vloerlysie gevat, sy 'n stukkie stof, sommer sy nik het daai dag, maar sy het vandag voeter ek hulle bietjie. Dit was half 'n speelietjie gewees onder hulle. So ek weet van ordentlik gevoeter te word. En ek kan vandag vir u sê dat ek nie niks geleer het dit uit nie, en dat ek vir nie een van hulle respek het nie. Dat dit my skoolwerk niks gehelp het, al die kere wat ek sogenaamd gevoeter is nie. Hoekom het my pa my nie geslaan nie? Nou, my pa, dis hoekom ek onherroepelike Christen is. Vir altyd, nou, vanoggend so vir my kosbare saam hierdie jong manne, jy weet, my pa het nie die Here geken nie, hy was alkoholist gewees, en toe ek vroeg in die laerskool was, middelaerskool, het hy kragtdadig tot bekering gekom, en het die Here sy lewe verander. En my pa het soveel respek vir my gehad. Hy het, ek onthou een spesifieke keer, het my met sy lewe vertrou, ek het sy tamatieoes vir die week, het ek aangery van die lande af, hy is met die trekker besig, en ek sikkel om die bakkie in derde rad te kry, so bakkie wie die rad hier was teen die stuurwiel gewees, ek kyk nog onder die stuurwiel, ek is ach of wat jaar oud, en ek besluit, wel, dan gaan ek hierdie bakkie in tweede rad ry, so vinnig ek kan, ek gaan om hier sy rad te oorsit, en dis ek en hy tamatie vrag oor hy hobbels, en toe ek by die huis kom, toe is my pa ook daar. Hy vat my agter in die bakkie toe, daai bakkies is, daai hele week se oes is vrot gery, pap gery. Sê, seun, wat gaan nie aan?
ons maak nie so mekaar so goed nie. Hy woord het my lewe verander. Hy het my nie geslaan nie. Hy het net baie teleurgesteld weggestap. Ek het nooit in my lewe weer met mekaar gejaag nie. Jy sal my nooit sien jaag met mekaar nie. Nooit, nooit, nooit nie. Dit was al wat nodig was. Dit is waar mense sê, ek het die klein blikskorrel gevoeter en hy het dit nooit weer gedoen nie. Wel, ek is nie gevoeter nie en ek het dit nooit weer gedoen nie. En so kan ek lang lys op lys maak van dom dinge wat ek aangevang het, wat ek op die skool vir 10 keer minder goed pak gekry het, wat ek nie voor pak gekry het nie. Maar ek is met ordentlike waardigheid hanteer. En dit het my lewe verander. Want sien, wat ons doen is, ons het twee maniere van mense motiveer. Die ene is natuurlik dat ek vir hom geel wortel voorsit. Donkie kan jou wortel voorsit, hierdie ou het een of ander ding wat hom jaag, en terwyl ek achter hierdie ding aanjaag, doen ek nuttige goed achter. So terwyl die donkie die wortel probeer hap, is hy bezig om die ploeg te sleep. So dit soms bijvoorbeeld doen, en sê, o, hy is nie die lus verleer nie, maar as jy die einde van hierdie kwartaal deurkom, dan gaan jy een fiets kry. En dis die wortel wat voor is, nie, kan sê, nie, in die geval sal ek het doen. Of kan jy pas een kar gebruik, of wat die lys ook al mag wees, of verhooging kry, of hoe dit ook al mag wees. En dit motiveer my. Hou jy van die werk? Nee, ek haat die werk. As hierdie ding weg is, geen doen, nee, as jy laf, ek sal niks doen nie. Ek doen dit net omdat ek extern gemotiveer word. Of die andere natuurlijk is die lat. Iets wat jou dreig, iets wat jou van achteraf, jy is bang, jy krijg pak, ek gaan vir jou voeter, as jy dit en dit nie doen nie. Hoeveel keer op school het ek baie keer toe maar wel die middag geleer, want hulle gaan morgen, weet ek, ons is by meneer so en so, en hy is voeter vir jou verskriklik. En dan het ek maar geleer, was ek lus verleer, ek verstaan wat ek geleer het, irrelevant. Ek moet die toets net deurkom, ek moet net die pak kry nie, dis nie vir my lekker om pak te kry nie. En tussen hierdie twee goed, leef ons ons lewe, leef ons ons beroepslewe, mense sal vir jou sê, jy gaan een reuse verhooging kry, doen hierdie werk, is mislike werk, maar jy gaan een moviese salaris met nog een klomp aan een bonus in goed kry, en dan doen ek het maar. Of, as jy dit nie doen, jy gaan jou werk verloor. En dan gaan ek maar, en ek doen dit. En hier is tragiese verhaal, hier tussen ons, baie keer is jy net in een positie wat jy nie anders kan nie, jy is van die geld afhankelijk. Ek moet nie, daar is nie een ander optie nie. Vir my om nou vir een nieuwe richting te bekwam, is nie moontlik nie. En dis hoe ons leven maar lyk. Ouers, maak jou kind groot met tug en vermaning soos die Here dit wil. Daar is een ononderhandelbare ding in kinderopvoeding, en dit is respek. Dit is respek. En weet jy, dis die interessantheid, ek het my pa het my nooit geslaan, ek was ook nooit bang hy gaan my slaan nie, nooit nie. En my pa was te arm gewees, hy kon my nie motiveer met die fiets of die ding, dit kan ek vandag vir sê, ek het verskrik arm groot geword. Hy het goeie goed gedoen, een paar slechte goed gedoen nie, hy kon glad nie met geld werk nie. Maar een ding is, het ek gehad vir hom, en dis ek het ongelooflik respect vir hom gehad. As my pa vir my sê, kom help my, het ek nie gesê net nou of ek sal kyk nie, ek het opgespring, ek het gehardloop en het gaan doen. As hy vir my sê, sal jy nou uit na die mense toe ry en vir my iets moeiliks gaan doen, het ek nooit gesê, jy, maar het pa nie aan ander moontlikhede gedink nie. As hy dit wil hee, het ek nie vraag gevra nie, ek het onmiddellik gedoen. Ek het grensloos respect vir hom gehad. Een van die domste dinge wat ons in kinderopvoeding kan maak, is natuurlijk om 'n kind te dreig en jou dreigement nie uit te voer nie. Ek kan mal raak as ek het sien, en ek sien dit verskrikkelijk baie. Los die ding uit, dan gaan die kind nie van die ding. Sê maar, los die ding uit, ek vir jou gesê my die ding uitlos, en hou aan en aan. Besef jy wat 'n verskriklike skade jy aan jou kind doen? Jy kan nie 'n dreigement maak wat jy nie kan uitvoer nie. Dis nie dis disrespek in sy ergste vorm. Jy maak dit onmoontlik vir die onderwysers wat daai kind moet leer eendag. Jy kan nie 'n dreigement maak, moet dan nie 'n dreigement maak nie. So daarom tug en vermaning het te maak met die goed wat ek doen sodat my kind respek sal hê. En dis die hartseer. Hierdie kind gaan my voetbal en stamp in my kar. En dan gee ek om een verskrikkelike pak sla waar die kar nou gekrap of gestamp het. Maar die oortreding moet reggemaak word, die straf moet kom waar die oortreding was. Jy en die kind moet sit en kyk, wat gaan hy doen om die kar reg te maak? Want as jy een kar krap, moet jy hom reg maak. Jou pa kan nie vir jou reg maak of iemand anders nie. Jy moet hom reg maak. Jy die pa met verskrikkelike pak sla en dan maak die pa die ding reg. Nee. So ons gaan saam dink, het gaan vir jou moeilik wees, maar jy sal die kar reg maak, want dis wat gebeur as een mense ding beskadig. Jy wil een selfoon hê, baie welkom. Jy is welkom om die selfoon te kry, dis wat gaan jy doen?
waar jy extra geld krijgt. Je zal iets extra moeten verdienen, want je zakgeld is duidelijk niet genoeg om het te doen. Als ik net de kantnota, ik denk kan oordoen in mijn leven. En ik moet niet over mijn fouten begin praten, dan ga ik baie lang praten. Mijn kinders het bij mijn pak gekraald, ik heb bij mijn pak gepakt gekregen, so ek is niet zo goed te zijn. Nie. As ek iets kon oordoen, as my kind die dag 12 jaar oud is, so ek vir hom sê, weet jy wat, hier is vir jou R6000, elke maand, ek gaan dit vir jou in jou rekening inbetaal. Hy sê, sjoe, dis lekker, want onthou as een kind, alles word vir hom gedoen, kos word vir hom gereed gehou, kind hoef, hy leen nie een oomblik wakker oor, gaan ons eet nie, Timon hoef nie te worry, gaan ons morgen kos heen nie, gaan daar kleren wees nie, gaan ons huis, as hy kracht betaal, gaan hy elektriciteit wees nie, hulle dink nie eens aan hy goed nie. So as hulle dus geld kry, wat kan hulle doen met die geld? Hulle kan het blaas, als een syne. En ek het vir my suites gekoop en ek het gadgets gekoop. Goed wat ek mee kon speel en goed wat ek kon eet. Oor die rest was ek nie bekommerd gewees nie. Hoe kry jy een fiets? Jy mou net genoeg. Jy mou net, jy sê, pa, ja, allemaal het fiets en net, ek het nie een. En weet pa, hoe ver is het in die school toe, en kyk hoe moeg is ek nou al en al sulke goed. En as jy lang genoeg aanhou, kry jy jou sin elke keer. En dit word deel van ons leven. Allemaal het, ek moet het ook kry. Of ek is nie lus om het te doen nie, dan hoef ek het nie te doen nie. As my kind 12 jaar oud is, wil ek om R6000 gee en sê, goed, my kind, maar met die R6000 het jy een paar uitdagings. En dit is, jy sal jou eie mediese fonds moet betaal. Ek kan jou help, jy kan R1000 vir my gee, want dis wat jou medies elke maand my kos. So jy is welkom, jy kan jou eie uitneem, jy R2000 kos, of jy kan goedkoop by jou na my toe kom, maar jy moet een mediese fonds sê, daar onderhandel ons nie. Jy moet klere hê. En nie sommer, omdat jy nou baie geld het, geen blaas op speelgoed nie, ordentelike kleren, jy sien ons trek ordentelik aan hier, jy koop jou eie kleren, jy skoolgeld, hier soms het nou jy rekening gekry, is R1500 vir hierdie maand, dit moet jy betaal, mens, jy kan nie vir niet bly nie, so ons, jy kan vir een bargain R800 een maand in ons huis bly, of jy kan op ander plekke vir jou kyk waar jy kan kry, hoe gaan jy met eet maak, jy moet ordentelik eet, nie sommer gemors kos nie. En bitter vinnig sien my kind, dat hy deur sy 6 of 8 of R10000 vir die maand is. Die 10.000 kry hy nie, omdat ek het in een goeie bui is nie. Hy kry het met hy skool gaan, hy kon het gaan verdien het, maar ek gee hom een kans, dit is eindelijk een lening wat op die toekomst maak, omdat hy skool gaan kry 10.000. As hy goed skool gaan, kan het meer wees, as hy swak skool gaan, is het minder. Dit is doodgewoon die directe gevolg van wat hy doen. Dit is nie ek wat met my nikke en grille jou beloon, en hy met my strui en beklei my goed te kry nie. Dis hoe die lewe werk. As jy slim werk met die goed wat die Here jou gee, het jy beter besigheid, het jy meer geld. Dis hoe dit is. Tug en vermaning soos die Here dit wil. Dan beteken dat as 'n klomp korreksies. My pa het my baie gekorrigeer. Sy het my nie van my foute vertel het nie. Hy het my baie gesê, seun, wat van dit? Ons moet hierna kyk. So ek is baie getug, het ek sê, wel, dan gaan ons maar nie die ding kan koop nie, want jy het hom nou gebreek. Baie vermaan, baie vermaning gewees, maar ek het waardeer. Ek was nooit opstandig oor die vermaning, is ja, maar hoe kom het ek nou en ek is nie lus nie. Ek het waardeer. Dis hoe die Here dit wil hê. Slawe, werkers wat vir baas werk, wees aan julle eienaars hier op aarde gehoorsaam, doen dit met eerbied en ontzag, weer hierdie respect ding, want kyk, hy werk nou met slawe wat hopelik as kinders reeds gesag en respect leer ken het. Het werk met respect. Doen dit met eerbied en ontzag, maar terzelfde tyd met 'n oprechte hart en weer hierdie woorde, as of vir Christus. Slaaf, daai baas is net 'n masker. Dis nie die baas vir wie jy werk nie, dis die Here vir wie jy werk. Sit net vir my ander gesig aan. En moenie werk net om deur hulle raak gesien te word nie, en so in mense se guns te kom nie. Werk so slawe van Christus, wat van harte die wil van God doen. Toe die Here in hulle lewe kom, is hulle lewe so oorgeneem deur die Here, dat hulle glad nie niks vir hulle self mee begin doen het nie. Hulle het letterlik 'n nuwe lewe begin, waar hy die enigste baas is. Gebede beteken doodgewoon, dat ek na die Here toe gaan, en net vir hom sê, Here, wat wil jy moet ek vandag doen? Dis al gebed wat ons hoef te bid in die oggend. Nee, help my as ek ry en as ek goed nie, waarin ry jy? Dis mos die Here se werk. Al wat ek doen is, Here, ek neig heeltyd in my eie rigting, ek voeder heeltyd my eie rigting, my vrese regeer my lewe, my opstand regeer my lewe, my armoede regeer my lewe. Wat wil jy, moet ek vandag doen? Ek gaan werk toe, ek gaan ry. Hoe kan ek ry om u te verheerlik? Dis al vraag.
Ek doen net goed om die Here gelukkig te maak. Hy het my lewe oorgeneem. Hy is alleen wat bestaan. So slawe, jy werk nie vir die baas nie. Jy werk vir die Here. Skuif hom een kant toe. En hoe gaan jy met die Here praat oor die werk wat jy vandag moet doen? En dan word ons werk 'n geweldige geestelike aksie. Dan moet ons baie intens bid vir elke ding wat voor my kom. In hierdie geval, ons gaan nou na die baas kyk, na die slawe. As daar by jou 'n ding is wat nie reg is nie, het sy iemand wat verkeerd met jou werk of wat die probleem ook al mag wees, gaan bid daaroor, praat met die Here, sê Here, wat gaan U doen aan hierdie probleem? Hou dit die Here se probleem. En ek kan vandag vir u sê die Here sal vir jou antwoord gee. Hy sal vir jou antwoord gee as jy 'n probleem het in jou besigheid, die werk waar jy is. Iets wat jy nie kan oorkom nie, 'n frustrasie wat jy het. Bly na die Here toe gaan, want dit is sy werk. Sê vir hom, Here, hierdie kan U mos nie verheerlik nie. So kan mense nie met mekaar praat nie. Sulke onreg is nie aanvaarbaar nie. Bly worstel daarmee. Jy kan nie maar in 'n werk wat jou frustreer bly aan en aangaan en elke dag weer terug na dieselfde ding toe nie. Bid die Here. En die Here gaan vir jou antwoorde gee. Hy gaan vir jou kreatiewe maniere wys om of die persoon met die persoon aan te spreek of die situasie op 'n ander manier aan te spreek. Maar hy gaan jou nie toelaat om te sit en skinder die hele dag oor hierdie baas wat julle almal so onregverdig behandel nie. Maar dis 'n absolute mors van tyd. Dis van die duiwel. Dit sterk jou in jou kwaad, dit help jou niks nie. Terwyl hulle skinder sê vir hulle skuis, ek het gou 'n ander gesprek. Dan gaan jy op jou eie en jy gaan bid en sê Here, hierdie is nie reg nie. Hierdie verheerlik U nie. Dis nie hoe U met my werk nie. Wat gaan ons met hierdie man maak? En dan bly ons bid daaroor. En die Here sal vir jou help. Hy sal ook ander mense gebruik in die proses. Hy sal vir jou wysheid gee en weet hoe jy moet gaan. Maar jy werk nie vir mense nie, jy werk vir die Here. En jy wil opgewonde in jou werk met die Here wees. Jy wil nie maar deur sleur gaan en net die minimum doen nie. Eienaars, behandel julle slawe met dieselfde gesindheid. Behandel julle slawe met dieselfde bedoelende dat jy dit vir die Here doen. En as hierdie mense iemand na jou toe stuur, sê hierdie is 'n ongelooflike ou. Ek stuur hom aan jou toe. Jy sê jy soek 'n arbeider. Wel, ek stuur hom aan jou toe, maar ek en hierdie ou kom 'n verpad. Hierdie is 'n baie besondere arbeider. En as hy by jou kom, moet jy baie mooi met hom werk. Hy is vir jou ongelooflik baie werd. Ek sê dit vir jou. En as jy met hom moeilikheid het, moet jy met my kom praat, want dan is daar fout met jou. As iemand my so voorberei op die arbeider wat my toe kom, werk ek anders met die arbeider as ek wanneer ek hom sommer net van die straat af kry. Nou sê dieselfde gesindheid moet in jou wees. So slawe, alle mense was op iewers in lewe, is hulle slawe of was slawe, jy het vir iemand gewerk. Dieselfde gesindheid wat jy het, soos 'n slaaf, na die Here kyk as hy met mense werk, moet jy deur die Here na mense kyk. Jy moet nie direk na hulle kyk nie. Moenie kyk wat jou frustrasie en jou persoonlike wille is nie. Kyk deur die Here na hulle. En dan is een van die eerste goed wat hy sê, hou op om hulle te dreig. Onthou die sleutel van vanoggend is respek. Respek boontoe, respek ondertoe. Respek ondertoe. Hou op om hulle te dreig. Dreig beteken dat ek is eintlik die baas. Jy is niks werd en ek sê vir jou vandag, jou lewe is in my hande. En as jy nie vandag dit en dit doen, is daar groot moeilikheid, gaan jou werk verloor, wat die dreigement ook al is, want anders nie die dreigement nie. So heeltyd regeer ek dus as het ware van bo af met mag, dreig ek hulle. En op hierdie manier kry ek daarom iets uit hulle uit, want 'n bang mens is nogal 'n gehoorsame mens. Maar wie mislei ek? Wat gaan hy doen as ek my rug draai? Wat doen hulle as ek weg is? Nou moet ek allerhande sisteme in plek hê omdat ek gedreig het om te sorg dat hulle nie steel en allerhande goed nie. Nee. Ek wil hê dat hy in sy hart hierdie werk moet doen. En dit beteken dat ek baie tyd moet spandeer om die groot prentjie vir hom te wys. Nou ek besef dis 'n baie moeilike ding om te sê in 'n situasie soos vandag waar jy met die skrikwekkende absurditeit van hoe vakbonde werk met mense werk. En ek skrik vir wat in arbeid gebeur. Dit is kompleks, maar die feit is as daai persoon nie verstaan wat ek verstaan oor my besigheid nie, dan kan hy nie van harte doen wat ek wil hê hy moet doen nie. Ek wil hê as ek my rug draai moet hy nog doen wat ek wil doen. En dan begin nuwe goed rol speel. Jy kry byvoorbeeld ons gemeente het heel wat van ons sendlinge buite Lexin, Munisi en Samuel Chauke. Hulle help by besighede en dis deel van die goed wat hulle doen. Dat daar op 'n manier dalk 'n geestelike vonk aangeskakel word.
En in die gesprek met die persoon, die gesprek is een waar ik als het ware een appel maak op die geestelijke in hom. En vir hom sê, hier is die groot prentjie oor my bezigheid. Dis waarin ek droom vir hierdie bezigheid. En dit wat jy nou doen, is sleg vir jou, is sleg vir ons bezigheid ook. Moet hulle nie dreigen nie. Dink daaraan dat die Here niemand voortrek nie. Vir die Here is dit gewone mense. En as gewone mense een fout maak, moet hy die konsekwensies dra van die fout wat hy gemaak het. Hy moet nie dink, wel, ek het nou wel nie goed gesteel nie, baas my uitgevang, hy het my uitgevreet nie, so, jammer, die baas my uitgevang nie. Hy moet sleg verloor die goed gesteel het. Dis nie wat die Here verwag van hom nie. Eienaars, werk op een manier met jou kneg, wat veroorzaak dat hy respect het vir jou. Respect het vir dit wat voor jy staan. Respect het vir die bezigheid. Enige arbeider vir bezigheid werk, is die bezigheid ons amalse baas. Ek is nie die baas van die bezigheid nie, die bezigheid is ook my baas. Hy bepaal wat die ure ek werk. Hy bepaal wat die geld ek kry. En as die bezigheid nie werk nie, is ek in die moeilikheid. Maar as die bezigheid nie werk nie, is hy ook in die moeilikheid. En die hele tijd is die Here bezig om weer terug te gaan, weer te verduidelik. Die praktijk is moeilik. Maar ons kan nie ons standaard verlaag oor die praktijk moeilik is nie. Hierdie is wat die Here verwag. Die Here verwag respect vir mense, respect vir mense boontoe, respect vir mense ondertoe. Sê vir hom, ek kan vir jou sê wat ek nou wil doen, maar omdat ek die Here ken, gaan ek het nie doen nie. Maar ek wil net vir jou, ek wil net iets van my hart nou met jou deel. En dan doen jy dit, en dit is mis nou eenvoudig, as jy met mense, bijvoorbeeld met hulle raas, doen jy dit nooit voor ander mense nie. Nooit nie, alles is onskuldig. Jy skree nooit op mense nie. In die eerste plek, in elk geval nie. Beslis nie voor ander mense nie. En ons leven in een opzet waar arbeid eintlik iets is wat ons makkelijk op neersien, en waar ons onszelf direct aanmatig om ongeskik met mense te wees, want ons sê, hulle het dit verdien. Niemand verdien om ongeskiktheid te kry nie. Dit is jou nie waardig nie. Dit nie mense respect vir jou groei nie, dat nie hulle respect vir jou besigheid groei, nie. En daarom gemeente, los die Here ons vanoggend met een paar uitdagings. En dit is, hoe gaan ek om die ereplek gee in my beroepslewe? My werk is dus nie een sleur waardoor ek gaan, en enigslik hoopelik een of ander pensioen, of een uitbetaling, of een of ander iets kry daarvoor nie. My werk is my godsdienst. My werk is die manier hoe ek wys wie my God is. My werk is die manier hoe ek my afhanklikheid van God vir hom wys. My werk is een intens geestelike aksie. En kom ons sit dit waar dit hoort. En ek wil een paar oomblikke vir stil gebed gee waarin ons voor die Here stil word. En vir hom sê, Here, werk is hard. Dit wat in die paradijs gebeur het, dat jy gesê het, jylle gaan nou swaar kry, die lekker van werk gaan nou weggaan, jylle sal een geestelike plan moet maak om het terug te kry. En ek het dit bykie vergeet betek hier. Ek het probeer om met my eie logika, my eie frustraties, my eie kritiek op mense wat my kwaad maak, het ek probeer om iets daarvan terug te kry. En dit het nie gewerk nie. Dit het niks beter gemaakt in teendeel. So ek wil vir u sê, wil u duidelik voor my kom staan. Ek wil u weer duideliker sien. Ek wil my werk deur u oë sien. Ek wil my werk met u hulp wil ek het doen. Kom ons word stil en ons bid voor die Here. Heere, ons besef vanoggend dat op sy beste, as alles regloop, is die lewe hard en kompleks. As ons sonde en korrupsie en 'n klomp goed bykom, dan word dit onmoontlik. Maar jy ken dit. Jy ken dit van altyd af. Mense was nog nooit goed gewees nie. En in daardie wêreld, waar daar slawerny was, waar daar mense was wat misbruik gemaak het, in daardie wêreld het jy met jy waardes ingekom. En daarom het ons nie nou die antwoorde nie, maar ons sê die God. Ons gaan net weer terug na u toe en ons vra vir u vir wysheid, vir u nabyheid. Ek bid dat ons mense sal wees wat bekend is daarvoor, dat ons opgewonde is oor ons werk. Dat ons môre by ons baas sal aankom en vir hom dankie sal sê vir wat hy vir ons beteken en vir die geleentheid wat hy ons gee.
Dat is op een manier morgen anders is gewoonlik dat ek 'n glimlag gaan kry by mense vir wie ons vrydag kwaad was. Dankie dat u waardes duidelik is. Dankie dat respek bo aan alles staan. Respek vir ons meerdere, respek vir ons mindere. En alles is weens u respek vir ons en ons respek vir u. Wil u vir ons help? Wil u vir ons gebruik? Ons kom ook met ons gemeente se behoeftes nou na u toe. Hemelse Vader, baie dankie dat ons voor u mag buig in diepe afhanklikheid. Ons bely dat ons in alles van u afhanklik is. Ons kan niks eers uit ons eie krag of moe vir u doen nie. Dankie dat u ons deur die Gees toerus om toch dinge te doen wat u graag wil hê ons moet doen. Help ons om elke oomblik raak te sien waar ons diensbaar kan wees en deur u krag en genade die dinge ook te kan doen. Here, u het vir ons 'n oop deur gegee om met u te praat en ons harte vir u oop te maak. En daarom kom ons met groot vrymoedigheid en vra dat u asseblief vir ons in die volgende sake ook in hierdie week sal help. As die Here nog mense wat siek is, en ons wil graag vra dat u spesifiek vir hulle sal na hulle sal omsien in hierdie week. As ook mense wie se naam ons nie het nie wat ook siek is, ook na hulle toe Here wil ons sê dat u moet uitreik. Ons dink aan die volgende persone, broer se pa wat in die hospitaal is, Lindy en Natie se huishulp wat siek is, Elise Gous wat aansteek na heupvervanging, dankie dat sy by die huis is al, maar vra dat u ook vir haar sal help met die pyn wat sy nog wil het, Antoinette Pienaar wat in Medikliniek is, ons is bly dit gaan beter met Lander en dat Alfred ook weer moed het nadat hy ook in die operasiesaal was. As mense wat rousmart beleef in hierdie tyd, ons wil vra dat u vir hulle maar sal troos soos net u kan. Ek dink aan die familie van Amanda Moor en van Gert Kutsie. Dankie Here dat ons hulle aan u sorg kan toevertrou. Dan is dit ook Ramadan in hierdie tyd. Ons bid Here vir elke moslim dat u in hierdie tyd deur die Gees ook vir hulle sal aanraak om Jesus as verlosser te aanvaar. Daar's van ons sendlinge wat spesifiek met hierdie sake besig is en ons wil vra dat u in die besonder vir hulle ook die woorde in die mond sal lê en vir hulle geleenthede sal skep om by hierdie mense uit te kom. Ons dink aan Dani en Esther, ons dink aan die van Niekerks, ons dink aan die Pesolse jou gemeente in Mosambiek. Here, dis vir ons belangrik dat u ook in daardie mense se lewens inkom. Daar is ander mense met hulle eie soortige probleme, Linda en Sarah Venter wat op deur 'n moeilike tyd gaan, Cornel sê dankie vir die finansiële uitkoms en vir die nuwe besigheid. Ons sê dankie saam met die Koskas vir mense wat hulle borg en wat hulle in hierdie tyd nie besonder ook help. Dan het ons ook 'n anonieme gesin wat met groot verandering in hulle gesin besig is en hulle vra genade en wysheid en kennis. Dankie ook Here vir jong mense wat kan sê dat U vir hulle goed is. Dankie vir elke mens Here wat in hierdie tyd maar net in diep afhanklikheid voor U kan wees. En mag dit so wees Here dat ons in hierdie week wanneer ons iets doen, dit van harte sal doen soos net vir U. Amen.
waar gemeente so bij elkaar is en die Bijbel in die orde kom, is daar mooi goed wat gebeur. Die volgende week moet ons onszelf nou instel, jy kan die dagboekje uithaal, en dis donderdag aand het ons gemeente ete, is gratis, ons hemelvaart ete, hemelvaart het, onthou die Heer het nou alles gedoen wat hy wou doen deur sy redding, en toe het hy vir hulle gesê, goed, ek gaan nou weg, maak jy self reg, ek gaan iemand anders stuur, dat hierdie werk voortgaan en eindelijk nieuwe dimensies bereik. So hemelvaart is vir ons baie kostbaar, hemelvaart ete is gratis, hulle vraat jy net een kaartje kry, hulle weet hoe vir mense om voor te berei. En dan natuurlijk van volgende zondag af, volgende zaterdag, eerste is Joshua naar die reen hier, hy gaan hier wees, hier in die kerk, het is so lekker atmosfeer, so dit gaan iets baie kostbaar wees, as jy nog een kaartje gekry het, of een vir iemand gegeet, wat jy, as jy nie kan wees nie, Joshua naar die reen, en dan van volgende zondag af, hulle, hy gaan nog volgende zondagochtend ook een liedje sing blijkbaar, hy is een toegewijde christen, ons gaan iets van sy verhaal hoor, dit gaan een reuse voorrecht wees, en dan begin Pinkster, begin dan van volgende week af, al die energie wat daarmee gepaard gaan, Pinksters ook by die hoërskool, vir ons jonges, ons het, daar is een nieuwe fliek, wat ons bou baie keer ons Pinkster rondom een fliek, Endgame is sy naam, so ons gaan, ons sien baie uit daarna, en dan, hulle vraag dat mense wat nog gewoonlik met sop kan help, die sop is lekker, ons drink die sop voor die Pinkster begin al, dan kom ons lekker vol maai hier aan, hulle vraag as iemand nog sê, wel ek kan ook een pot vir julle bring, dat jy net vir julle leen laat weet, asseblief. En dan is ons met een maand weg van een baie groot mylpaal in ons gemeente se geestelike lewe ook. Ek sies, ja, volgende zondag gaan ons een mini carnaval ook hier, die carnaval is so oor een maand nog weg, gaan ons net so bykie een smaakje van die carnaval kry, jy gaan so saad wat verniet die kry, so ons gaan maak reg om volgende zondag nie vinnig huis toe te gaan nie, ons gaan eers lekker saam kuier en ons self geniet, en dan ons sakke van hoop het ek reeds iets oor gesê. Ons bring klere vir die CMR, en ons sal uiteindelik, nie alles is nou hier nie, ons sal soos dit nader in die tyd, sal ons vir jy wys hoeveel ons gekry het. En dan die, oor een maand, bykie meer as een maand, is ons Mosambiek uitreik. Dit is iets baie, baie besonders. Ons help Jaco Leroux, uitstekende sendeling, wat regtig geweldig goeie werk doen. En al wat ons gaan doen is, hy sê vir ons, as julle die volgende goed mee help, gaan julle my werk in 'n nuwe dimensie insit. Een is, hulle het 'n fabriek, waar hulle baie, baie goeie geestelike goed ook doen, waar het mense van verskriklik respect kry, dat is letterlik der duisende mense wat werk kry weens die project. Maar hulle skool is gehaal, want hulle is letterlik onder een boom, een oopboom, die plakate goed is teen die boom, teen bome vastgesit. En Jaco het vir ons gevra, kom help my asseblief, het ons net bykie een klaskamer bou. So ons gaan een klaskamer bou, en daarvoor het ons bykie, gaan ons gemeente, iets voorgee, ons hulle vra ook vir 'n klimraam vir die kinders by die fabriek, ons gaan dit ook vir hulle bou, en dan wil ons mense wat sê, maar ek wil graag saamgaan, ek wil deel van dit wees, baie welkom, jy moet so gauw moontlik vir ons sê, as jy wil saamgaan. Jy sê, toe ek julle vanoggend sien, toe denk ek weer aan Pandani, en hoeveel van julle daar was, is so voorreg om dit te kan doen. Dit is ook een geleentheid om jouself, bykie, dit is regtig, het skuif jou kop, as jy terugkom van daar af, maar die hoofdoel is om Jaco se werk makkeliker te maak. So daarvoor wil ons net vinnig vir jou videoekie daarom ook wys, en die datum is die 28 juni tot 7 juli. 28 is 'n vrydag, en die 7e kom ons terug. Jy kan net vir my sê,